救命你！그러게요. 어떠냐이? And prepare us victims to synonymous spell. When the oh my keep a low my get me a brother beating me. It beat me, man, it beat me. Our plain kinky will unslide by our chummy club on the world. We'll be sung like a song in a spiel. Yeah. Our spell means chummy. 네, 그러게요. 고맙다이시여. This bio mock like om te onthou. Is ja, is so kom ons leer dit gauw vir jou. En oumaitjie, ook vir jou. Vir oumaitjie, vir mommy en elke tannie. Te is vir Chomminiland. A plek waar jy net jouself kan wees, want jy is super spesimiehal perfect vir ons. Ja, is vir Jesus. Die nummer 1 in ons Chomminilandse lewe. Is vir ons. Dit is ek. Jy, hy, sy en elke lieve chompie en chomminielad. Is vir mama. Want die chomminies is geskep uit die hart van 'n mama. En wat is dan 'n Kom ek help jou gou, Krokkie. Is vir inhoud. Inhoud, ja. Dit beteken alles wat jy sien en hoor, die liedjies, stories, alles, video's. Is spesiaal vir die kleinspan gemaak en daarom is dit alles kindervriendelik. Ja. Is vir negatief. Dit is beslis nie iets wat jy hier in Chomminiland gaan kry nie. Ek praat nou van jou gemoed. Want al is die lewe rondom ons hoe negatief in die gemoed, sal ons steeds die mooi in alles en almal raak sien. Is vir inkleer. Mag ons as Chomminies jou lewe inkleer met die mooiste kleure van die toverreënboog. Net so, Chika Chika. En S is vir... Ek weet, asblief, kan ek sê, asblief. S is vir speel. En sing. En saam, sing, speel, word ons super slim. Mooi so, Krokkie, ja. En saam spel dit... Chomminies! Kom keir saam, hand aan hand, in Chomminieland. Saam met my busha, bushaka. En saam met my... Apertjo! En asjeblief saam met my... Chika! Ja. En altyd, jyltyd speel dit saam met my... Krokkie, ja.